Altyd aan die skrywe, woorde op papier, melodieë en akkoorde kry 'n nuwe lewe hier. Sy stem en gitaar daarby, wie kan dan nog stry? Die akkoorde op gitaar en 'n liedjie uit sy hart. Vloei die woorde uit sy pen, bring 'n boodskap met sy stem. Hy en sy gitaar, onafskeidbaar van mekaar, sing en speel hy sy liedjies al vir 40 jaar. As jy hom regtig ken, het jy 'n ware vriend gewen. Die onbekende legende is wat hy homself noem. Met sy stem en sy gitaar is hoe hy dit doen. Met net sy stem en sy gitaar vir nog so 40 jaar. Die onbekende legende, 'n rare troubadour. Hy sing van die liefde, hartsnare kan hy roer. Hy glo ook in die Vader en in sy woord. Gaan luister maar sy liedjies, die boodskap sal jy hoor. Met sy stem en sy gitaar, vir almal om te hoor. Met woorde en akkoorde dra hy die boodskap oor. Altyd aan die skrywe, woorde op papier, melodieë en akkoorde kry 'n nuwe lewe hier. Sy stem en gitaar daarby, wie kan dan nog stry? Die akkoorde op gitaar en 'n liedjie uit sy hart. Vloei die woorde uit sy pen, bring 'n boodskap met sy stem. Vloei die woorde uit sy pen, bring 'n boodskap met sy stem.